Vrienden, ons sê baie welkom aan ons en online kijkers. Mag jy ook geseend wees saam met ons, ook op hierdie Sondag waar ons saam nagmaal vier. Ons lees vanoggend ook uit die woord van die Here uit Exodus hoofstuk 33. Exodus 33. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons mag weet, U is met ons. Dankie dat ons mag weet, ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trouw bly tot in alle ewigheid en wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Dankie Here dat U ons vashou en dat ons in U hande veilig is. Mag ons ook tydens hierdie geleentheid waar ons met brood en met wyn die dood verkondig totdat U weer kom, maar terzelfde tyd ook vooruitkyk, uitsien na die wederkoms, na die bruiloftsmaaltyd van die Lam. Mag U voor ons uitgaan en mag ons U volg waar U ons lei. Mag ons achter U aanloop. Dankie dat U voorgaan. Ons eer in Jesus' naam. Amen. Exodus 33 vanaf die 12de vers. Op een keer het Moses vir die Here gesê, kyk, U beveel my om met hierdie volk te trek, sonder my mee te deel vir wie U saam met my stuur. Toch het U gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As U my dan goedgesind is, maak my U wil bekend, sodat ek U kan leer ken en kan doen wat U verwag. Onthou toch, hierdie nasie is U volk. Toe die Here gevra, moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee. Toe het Moses vir hom gesê, As u nie self saam gaan nie, moet u ons nie van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense weet, dat ek en die volk die goedgesindheid geniet, as u nie saam met ons gaan nie? Het is juist deurdat u met ons saam gaan, dat ons, ek en die volk, anders is as al die ander volke op die aarde. Die Here het vir Moses geantwoord, ook wie jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is jou goedgesind en ek ken jou op jou naam. Toe sê Moses, laat ek toch net die magtige verskyning sien. Maar die Here sê, ek sal al my voortreffelijkheid voor jou laat verbykom, en ek sal die naam die Here vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon, en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Die Here het verder gesê, maar hier by my is 'n plek waar jy op die rots kan staan. As ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek jou eers in die rotskeer sit en jou met my hande toemaak totdat ek verby is. Dan sal ek my hande wegvat sodat jy my van agter kan sien. Niemand mag my gesig sien. Kom ons lees tot so ver toe, mag die Here ook sy woord aan ons harte seën. Vriende, die gesprek tussen God en Moses is steeds aan die gang. Moses kry die geleentheid om vir God die vraag te vra, wat ek dink elkeen van ons graag vir die Here sou wil vra.
laat ek tog u magtige verskyning sien. Met ander woorde, Here, hoe lyk u? Kom ons sê net vir mekaar, hierdie gebeurtenis waarvan ons hier lees, vind plaas na die hele goue kalf episode. Die Here is op hierdie stadium so ontsteld, dat hy aanvanklik daarna gevoel het om die volk te vernietig. So Moses tree in vir die volk by God, hy pleit by die Here om van sy planne en sy straf af te sien. Moses gebruik sy plek by God, om God te vra om sy guns te draai na die volk toe. En God sien af van sy plan om die volk te vernietig. Maar Moses vra meer. Ons het nou al agtergekom in hierdie gesprek. God sê, Moses sê. Moses vra God antwoord. So Moses gaan terug, hy vra meer. Hoewel God op hierdie stadium nie kans gesien het om self saam met die volk te gaan nie, beloof hy en stuur hy, sê hy sal 'n engel voor hulle uitstuur. Moses was egter nie tevrede met die engel as plaasvervanger vir God nie. Moses sal met niks minder tevrede wees as dat God self saam met die volk gaan nie. Uiteindelik stem God daartoe in. Ook wat jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is jou goedgesind en ek ken jou op jou naam. En dan wil die mense Moses sê, jy het nou jou sin gekry. Jy het nou wat jy gevra het. En toch in vers 18 kom hy dan en hy sê, laat my u magtige verskyning sien. Mens wil vir jouself vra, Moses, na alles, al die toegewings wat God gemaak het, hoe kan jy dit ook nog vra? Wat is jou plan? Wat is jou agenda? Dan wil ons vir mekaar sê, dis vir Moses belangrik, dat nie net die engel nie, maar dat God self met die volk saamgaan. Dit is vir Moses belangrik om op een of ander manier te weet, dat God werkelijk die volk vergewe het vir die hele goue kalf episode. En nou moet ons maar vir mekaar sê, hier's ons baie soos Moses. As Moses versoek om God te sien, dan kan ons dit vergelyk met ons eie behoefte. Dat wanneer ek teenoor iemand verkeerd opgetree het en hy of sy sê hulle my vergewe het, dat ek graag daardie persoon van aangesig tot aangesig wil sien, dat ek graag in sy of haar oë sou wou kyk, sodat ek weet ek is regtig vergewe en dat die persoon nie meer vir my kwaad is nie. As jy vraag, wat maak God? Hoe antwoord God Moses se vraag? Moses sou uiteindelik sy oë moes toedruk as God verbygaan. Laaste vers het ons gelees, God sal toelaat dat Moses hom van agteraf sien. Die Here het in hierdie gedeelte direk vir Moses gesê, geen mens kan God sien en bly leef nie. God bou homself die reg voor om God te wees soos wat hy is en soos wat hy wil wees, om genadig te wees, net soos hy dink hy genadig behoort te wees, soos wat hy goed dink, om hom te ontferm oor mense soos wat hy wat God is te doen en daaroor beskik. Die handhawing van God se vryheid is nie daarop gemik om ons onseker te maak dat God sal maar maak wat hy wil wanneer dit hom pas nie. Maak ons nie onseker nie. Die belangrike is van God se vryheid is dat ek en jy besef ons is in God se hande. God is nie in ons hande nie. Kan ek dit weer sê? Ek en jy moet besef
Ons is in Godse hande. God is nie in ons hande dat ons hom kan manipuleer en gebruik soos dit ons pas nie. Godse vryheid vra van ons dat ons onsself tot beskikking van hom sal stel, dat ons sal toelaat dat hy oor ons lewe sal heers en dat ons onvoorwaardelik ons lewens in die hande van die Here sal gee en dit daar los. Maar die Here sê, ek sal al my voortreffelikheid voor jou laat verbykom en ek sal die naam die Here vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek wil genade betoon en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. God het op daardie stadium geweet, dit sou Moses niks help om hom van aangezicht tot aangezicht te sien nie. Daarom besluit God op daardie stadium om eerder sy hart vir Moses te wys. Moses word gegun om diep in Godse hart te kyk, tot in die diepste diep van Godse hart. So diep, dat as Moses in die toekoms enigszins sou twyfel en onseker wees, dat hy nooit weer hoef te vra of God goed en genadig is nie. So in sy vryheid kies God. Kies God om die liefdevolle, die goeie, die genadige, die ontfermende God te wees. Ons het vir mekaar gesê, Moses het ten diepste die vraag gevra, het God die volk regtig vergeef? As jy nou bietjie verder gaan lees, jy kom by hoofstuk 34, as hierdie verskyningsverhaal van hoofstuk 33 klaar is, dan begin ek so dus 34 vers 1 en 2 met die volgende. Die Here sê vir Moses, kap vir jou twee plat klippe net soos die voriges. Ek sal op die klippe die gebooie skryf wat op die voriges was wat jy stikkend gegooi het. Maak môreoggend klaar en klim die oggend nog Sinaï die berg uit. Wag vir my daar op die top van die berg. So sonder om dit pertinent uitdruklik te sê, is dit duidelik dat die volk vergewe is en dat God besig is om die verbond te hernuwe. Die Here sê, ek is die Here, die barmhartige en genadige God, langmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe ongeregtigheid, oortreding en sonde, maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Belangrik om te onthou, God vergewe, dis 'n realiteit, dis 'n werklikheid, ten diepste genade. So die volk word vergewe sodat hulle in 'n nuwe verbondsverhouding met God kan lewe. Die Here vee die verlede skoon, sodat die volk hulle opnuut aan God kan toewy en sy wil vir hulle lewens kan beoefen. Twee dinge gaan saam, vergifnis en verbintenis. Die twee kan nie van mekaar geskei word nie, daar is nie sprake van die een naast die ander nie. Dan, sê die Here, sal ek my hande wegvat, sodat jy my van agter kan sien. Niemand mag my gesig sien. Moses wou weet of God saamgaan. God antwoord en hy sê, ek sal voorgaan. Kom, ek sê het vir jou weer. Moses wou weet of die Here saamgaan. God sê, ek sal voorgaan. Dis die geheim van die lewe. Dis die hoogste goed, is om God gehoorsaam te volg. Die beste wat die lewe vir my en vir jou kan bied, is wanneer ek as mens God heeltyd van agter sien
omdat ek besig is om hom en sy lyding stip na te volg. Ons gebruik volgende nagmaal. In Jesus Christus word God se goedheid en guns nog duideliker sigbaar as destyds met Moses. In Christus sien ons inderdaad die heerlikheid van God. En daarom vra dit vanoggend geloofsoë om die boodskap van die brood en die wyn raak te sien. Dis uiteindelik net sigbaar vir oë wat Jesus blindelings volg. Kom ek gee jou tyd om met hom te praat. Here, as U met ons praat vanoggend, dan dink ons aan die ou lied wat ons gesing het, waar hy lei, daar sal ek meegaan. Gaan ek met hom, tot die eind. En dankie Here dat U ons vooruit gaan. Dat ons in die voetspore mag volg. Dat U in Jesus Christus die hart vir ons kom ontbloot het. Dat ons met die gebruik van brood en wyn vanoggend ook die heerlikheid van God mag vier. Wat vir ons verlossing en versoening gebring het. Wat die verbondsverhouding tussen ons en God met die breek van sy liggaam en met die vergieting van sy bloed verseker het. Amen. Geliefdes, die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van die Here Jesus Christus. Neem dit vanoggend, eet dit, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot volkome vergifnis van u elkeen se sonde. Die beker van danksegging is ook die gemeenskap met die bloed van die Here Jesus Christus. Neem dit, drink daaruit, dink daaraan en glo dat sy bloed gevloei het tot volkome versoening van u elkeen se sonde. Amen. Vriende, terwille van ons online kykers, net die volgende Koninkryksnuus. Volgende Sondag, die 12de November, het ons Bybelsondag. Ons vier die Afrikaanse Bybelvertaling, wat 90 jaar oud is. So jy is welkom om die diens saam met ons by te woon. Dan nooi ons jou ook na die Markdag by die Tuis vir Bejaardes, die 25ste November, die Saterdag. En dan herinner ek net dat Sondag 3 Desember ons kerssangdiens en ook ons dankseggingsfees is. Daar sal weer koevertjies by die kerkgebou beskikbaar wees of jy kan elektronies net in die kerk se bankrekening inbetaal en op die manier dan jou bydrae lewer. En dan wil ek net noem, ek is beskikbaar op my selfoon 083-654-0806. Gebeur van tyd tot tyd dat ek nie dadelik jou oproep kan antwoord nie,
So asseblief stuur vir my 'n boodskap. Stuur 'n WhatsApp. Ek sal na jou toe terugkom. So asseblief, ek sal dit waardeer as jy die nommer gebruik. Ook besef ek het 'n program, ek kan nie altyd net telefone antwoord nie. Baie dankie vir elkeen van u. Mag dit vir u 'n geseënde week wees en mag ons uiteindelik ook die Here dien daar waar hy ons lei. Totsiens.